Hallo maats, welkom bij dag 37 van Storytijd met Anne. Die naam van ons story vandaag is Een Klein Begin uit Avonturen in Afrika, volume 2, deur Dr. Shastin Mufune. Kom ons bid saam. Lieve Vader in die hemel, baie dankie vir hierdie dag. Dankie dat ons gezond is en dat ons weer naar die story kan luister. Help ons om mooi te luister en te verstaan wat die story vir ons verleer. Ons vra dit in Jesus' naam. Amen. Word wakker allemaal, sê papa en hy kriewel uit sy slaapsak, soos 'n slang wat uit sy ou vel probeer kom. Is dit al oggend? Brom Nikemte, terwyl sy dieper in die slaapsak inkruip om nog te slaap. Dis oggend, my kind, fluister mama. Kan ons nie nog langer slaap nie? Pleit die 10-jarige Tulano en kruip uit sy slaapsak. Gewoonlik sou opgewondenheid gemaak het dat die kinders al vroeër wakker word, maar hulle was baie moeg. Hulle het vir 4 ure gevlieg van Addis Ababa in Ethiopië na Harare in Zimbabwe. Toe vir 10 ure op die nagtrein gery tot in Bulawayo en daarna nog 6 ure in 'n bus tot by die bekende Victoria Waterval dorp. Hulle het al 5 die oggend daar aangekom. Van daar af het hulle 'n taxi gekry om hulle na die toeristekantoor te neem. By die kantoor het hulle 'n groot tent en 4 slaapsakke gehuur. 3 werkers het gehelp met hulle bagasie en hulle geneem na 'n oop area agter die kantore. Daar was 'n groot oop stuk veld met baie tente. Dit het vir hulle gelyk soos die tente van die Israeliete wat in die wildernis gekamp het. Die 3 mans het hulle gewys waar 'n oop spasie was en toe is hulle daar weg. Hulle moes begin om die tent op te slaan. Soos hulle rond gekyk het, was daar baie mense van verskillende lande. Nadat die tent op was, het hulle al hulle bagasie binne ingebere en na die naaste winkel gestap om kos te koop. Daarna is hulle terug na die tent, want die son was besig om onder te gaan. Hulle het gou aandete geëet en toe in hulle slaapsakke ingekruip om te slaap. Nou kan julle verstaan waarom die kinders so gesukkel het om wakker te word. Dit het gevoel of die nag net te kort was. Die Billy Kaburo gesin het na mekaar gekyk en kon amper nie glo dat hulle by die Victoria Waterval is nie. Daar is nie baie gesinne wat genoeg geld gehad het om van Ethiopië na Zimbabwe te reis nie. Wat nog te sê die geleentheid het om die Victoria Waterval te sien? Julle wonder seker waarom hulle dit gedoen het, né? Daar was 'n landwye Engelse spelkompetisie in Ethiopië wat geborg was deur 'n Europese organisasie. Toe hierdie kompetisie aangekondig was, het Nikemte en Tulano dadelik begin werk. Veral Nikemte, wat daarvan gehou het om met haar neus in boeke te sit. Hulle pa, 'n onderwyser, was van groot hulp. Hy het vir hulle gesê dat as hulle sekere hoeveelheid woorde op 'n lys wat hy vir hulle gegee het, teen die einde van die week kon spel, sou hy vir hulle 'n prys gee. Dit het gemaak dat die kinders nog harder gewerk het. En moenie dink dat dit net hierdie 2 kinders was wat hard gewerk het nie. Daar was kinders van baie skole wat geregistreer het vir hierdie kompetisie. Elkeen van hulle wou die eerste prys wen. Soos die tyd verby gegaan het, het sommige kinders uitgeval, sodat al hoe minder kinders oorgebly gebly het. Tulano was een van hulle. Uiteindelik was daar net 3 kinders oor. Nikemte was die enigste meisie wat oorgebly het.
Die Bilikaboero gesin was 'n bondel senuwees toe hulle in die saal instap waar die finale toets sou plaasvind. Die saal was gepak met mense wat kom kyk het hoe hierdie drie kinders dit gaan uitspook om die eerste prys te wen. Die reëls van die finaal was heel eenvoudig. Daar was 5 woorde en elke kind moes die 5 woorde spel so vinnig as hulle kon. Die een wat al 5 reg kon spel in die kortste tyd sou die wenner wees. Terwyl een kind die woorde spel, sou die ander 2 in 'n klankdigte kamer sit en wag. Wanneer die een klaar was, moes hy in 'n ander klankdigte kamer gaan wag. Toe Nikemte, die laaste een van die 3 op die verhoog kom, was haar gesin al baie senuweeagtig. Die vorige seun het sy 5 woorde in 23 sekondes reg gespel. Vir Nikemte om te wen, moes sy die 5 woorde in minder as 23 sekondes spel. Wat 'n uitdaging! Dit het gevoel asof die tyd vinniger verbygaan as gewoonlik. Nikemte het diep asem gehaal en begin om die woorde te spel. Toe was dit tyd vir die laaste woord. Daar was doodse stilte in die saal. Nikemte het 4 woorde in 19 sekondes gespel. By die laaste woord het Nikemte 'n rukkie gehuiwer en toe die woord gespel. Dit was korrek. Daar was 'n groot gejuig in die saal. Nikemte het die woorde gespel in 22 sekondes. Sy was die wenner. Maar sy het nie soos ander kinders gespring en gejuig nie. Sy het in trane uitgebars. Haar gesin het na die verhoog gestorm en haar omhels. Haar prys was 2 dinge. 'N reis na die Victoria Waterval vir 4 mense, asook VSA $1,000 wat vir haar in die bank gesit moet word vir 5 jaar om te help met haar skoolfooie. Nikemte het dadelik 'n held geword. Sy het op die nuus verskyn en elke koerant in Ethiopië het haar foto gepubliseer. Die aansoeke vir paspoorte en ander dokumente moes geneem word na die verskillende kantore en oral is hulle geluk gewens. Maar dit is nou al 'n paar maande gelede. Nou was die gesin hier by die Victoria Waterval en hulle drome het waar geword. Hulle het alreeds die Victoria dorpie gesien en oor 'n paar uur sou hulle na die waterval gaan. Dit was een van die 7 wonders van die wêreld. Wat 'n voorreg! Is dit die waterval wat ek hoor, wat klink soos 'n honger leeu? Vra Tulano. Jy was nog nooit meer reg soos nou nie, antwoord Nikemte. Die kinders was opgewonde om te gaan en daar was 'n oor en weer getergery. Na ontbyt het hulle die groot skare mense gevolg wat in die rigting van die bos geloop het. Agter die bos kon hulle iets soos rook of mis sien. Met groot opgewondenheid het hulle in 'n ry gaan staan. Daar was mense by wie jy reënjasse kon gehuur het. Wie het nou 'n reënjas nodig? Vra Tulano en kyk op na die son. Omdat niemand anders jasse gehuur het nie, het hulle ook nie. Uiteindelik was hulle voor in die ry en het hulle ingangsgelde betaal. 'N gids het hulle deur die bos gelei na waar die harde geluid vandaan gekom het. Na 'n rukkie se stap het hulle by 'n standbeeld uitgekom.
Die gids het vertel dat dit die beeld van David Livingstone was. Hy was 'n Britse ontdekkingsreisiger wat die waterval besoek het in 1855. Die plaaslike mense het dit genoem die rook wat donder, maar Livingstone het dit vernoem na die Britse koningin Victoria. 'N eentjie verder was die waterval. Dit was 'n lang strook water wat afgeval het in 'n diep kloof. Almal in die groep was verstom oor die mooi gesig. 'N pragtige reënboog was bokant die waterval sigbaar. Dit slaan mense asem weg, sê iemand, en Tolano sê, wonderlik. Almal het nat geword van die druppels wat van die waterval afgekom het. Ek wens ons het daar die reënjasse gehuur, kla Tolano en wryf oor sy nat hare. Die waterval is 107 meter wyd, begin die gids en vee sy gesig af. Hy wys na die waterval en sê, dit is 108 meter diep. Hoe het hulle die afmetings gedoen? Vra Nikemte. Wel, ingenieurs het hulle maniere, antwoord die gids. Hulle het aangestap met 'n sementpaadjie en onder hoë bome deur, sodat mense foto's kon neem. Na 'n paar minute het hulle by 'n oop gedeelte gekom. 'N eind verder was 'n brug. Waar gaan daardie brug heen? Vra Tolano. Na Zambië, antwoord die gids. Wanneer is dit gebou? Vra iemand in die groep. Tussen 1900 en 1901 het Sir Charles Metcalf die area opgemeet om te sien wat die moontlikheid was om 'n brug te bou. Die brug is ontwerp deur Sir Douglas Fox en in 1904 het die bouwerk begin. Dit het 9 maande gevat om die brug te voltooi en op 12 April 1905 is dit deur 'n Engelse professor, George Darwin, geopen. Dit moes 'n groot werk gewees het om hierdie brug te bou, sê papa. Ja, dit moes nogal 'n uitdaging gewees het, as 'n mens dink aan die toerusting wat in daardie jare beskikbaar was. En terloops, dit was toe net 'n enkelbaan. In 1930 is dit toe weer verwyd. Daar moet baie water wees in die riviere wat hoër op is, vra Nikemte. Nee, nogal nie, antwoord die gids. Dis nie soos jy dink nie. Die gids kyk na die waterval en sê, die Zambesi rivier begin in die Kilene berge in die noordooste van Zambië. Die plek is 'n vlei land en slegs klein stroompies water vloei uit die vlei. Hierdie klein stroompies kom by mekaar en vloei dan saam en is die begin van die magtige Victoria waterval. Dis baie interessant, sê papa en sy oë blink. Toe hulle later die aand sit en eet, sê papa, vandag het ek 'n groot les geleer. Wat was die les? Vra mamma. Die manier wat die Victoria waterval begin, laat my dink aan die manier hoe ons gewoontes begin. 'N gewoonte begin as 'n baie klein dingetjie en soos die tyd aangaan, groei dit na 'n groot gewoonte. Dit laat my dink aan die vers in Sagaria. Sagaria 4 vers 10. Moenie die dag van klein dingetjies gering ag nie. Kom ons lees dit weer.
Sagaria 4 vers 10. Moenie die dag van klein dingetjies gering ag nie. Kom ons bid. Dankie lieve Heer, dat U ons met soveel mooie dinge seën. Dankie dat U lief is vir ons en elke dag so mooi na ons kyk. Vader, klein gewoontetjies, begin klein. Laat ons klein gewoontes in U koester en begin, sodat dit groot gewoontes in U kan word. Wees saam met ons en mag ons altyd, altyd op U vertrou. In Jesus se naam, amen. Tot de volgende keer, maatjies. Tada!